Na 'n opwindende veiling hierso by Vleis Sentraal Sentrum hierso in Polokwane, die Selected Star groep se vyfde produksieveiling en ons is van Barnard en Seuns, Savannah Stoet in Thabazimbi area in Limpopo. Ons het regtig gestreef daarna vir kwaliteit diere. Ek dink ons al die ander teelers saam met ons het bittermooi diere hier aangebring en ek dink die mense hier het ook gesien. Ons vat hierdie ernstig op, hard gewerk. Ek dink ons het mooi kwaliteit diere hierso aangebring. Wat die veiling betref, dink daar was op en afs. Ons het op 'n stadium het dit baie goed gegaan. Op stadium miskien so 'n bietjie afwaartse neiging gehad, maar ons is nog steeds tevrede en ons is nog steeds geseënd dat ons met hierdie diere kan boer en dat ons kwaliteit diere vir die mark kan aanbied. Yeah, it was indeed a very, very good auction. It shows growth as compared to last year. The results were much, much better. And then we believe with the quality of animals that we are producing, we're gonna come up next year with some great, great stuff as compared to this year. But yeah, the animals that were at this auction this year, they were amazing, and we would love to congratulate all the buyers who bought them because they've got themselves good genetics. Ek dink ons het 'n geseënde veiling gehad. Ek dink ons kan kla nie. Ons as BGB Savannas het die hoogste ooi verkoop op die veiling vir 30 000. So ek is baie, baie dankbaar aan die kopers. Almal wat aanlyn was, dankie vir almal wat betrokkenheid gemaak het vir die veiling. Ja, ek dink regtig ons het 'n geseënde veiling gehad. Ek is ook deel van die Selected Star groep, Joe hulle, Gaap Savannas, Anton Barnard en Manuel van Matuba Genetics. Ja, ek dink ons is 'n lekker groep. Het is altyd lekker om saam met hulle veiling te hou. En ja, soos ek sê, ons het 'n geseënde veiling gehad. Ons boer al 30 jaar met Savannas. Ons het baie lief geraak oor jare vir die ras. En daarom is ons vir 5 jaar al reeds betrokke by die Selected Star veiling hier in Limpopo. Ons het die reeds hierheen die veiling gebring om genetika ook in die noorde van ons land beskikbaar te stel. Ek dink ons het vir jare ons 5de veiling gehad wat 'n baie goeie veiling was. Ons het goeie pryse behaal en ek dink ons kan net voortbou in die toekoms op hierdie veiling, sowel as die ras bied soveel geleenthede vir voornemende en nuwe kopers. En dis 'n baie geharde ras in die ekstensiewe veld waar ons meeste van ons boer. Maar baie dankie vir almal se ondersteuning en dankie vir Veeplaas en vir Plaasmedia vir julle ondersteuning vir hierdie dag. Ons waardeer dit. Dankie baie. Baie dankie. Ek wil net vandag sê baie dankie vir al die verkopers wat hier was en sterkte met julle bokke wat julle aangekoop het en ons hoop dat julle die ras ook soos ons wat lief is vir die ras sal vorentoe vat.